toe ek die poster sien, ek het my dood geskrik. Ek gesig is so groot daarop. En toe ek die poster sien, toe staan daar tweede kanse. En in daai oomblik toe ek die tweede kanse sien, toe besef ek, jete, my eerste tweede kans het gebeur terwyl ek nog in my ma se baarmoeder was, want sy was 17 jaar oud en ongetroud en sy het 'n pa gehad wat bereid was om haar oorsee te stuur vir 'n aborsie, want dit was onwettig daai tyd om 'n aborsie te kry. Maar die Here het ander planne gehad en hy kon omdat dit vir hom moontlik is en alles vir hom moontlik is, kon hy toe daai 17-jarige meisie se kop draai om eerder te gaan wegkruip in Durban en my daar te hê en my te gee vir aanneming. So vir 'n vrou van 17 daai tyd en nou 67, wat nog steeds nie die Here in hom glo nie, kon hy kry om in daai tyd hom te dien en sy wil te doen, sodat sy wil kan geskied. So dit was die begin, my eerste tweede kans. Toe stuur die Here my na my aanneemouers toe. My aanneemouers was nie perfek nie. My ma het 'n prentjie in haar kop gehad van hoe 'n perfekte dogtertjie moet optree en lyk en ek het nie heeltemal daai profiel gefit nie. So ek het maar redelik heeltyd so half gevoel ek moet beter, kan beter. Ja, ek is nie heeltemal wat ek ja, wat haar plan was nie. En my pa was my favourite want sy woorde was redelik dit so gering in die huis na my ma toe wat sê los die kind, los die kind. So ja, hy was 'n wonderlike man, hy was 'n regte teddybeer, maar hy het as gevolg van wangebruike het hy maar later moes my ma in sy brandewynbottel voor ons na mense toe gaan, dit net eers verdun met water sodat hy nie agterkom die effek daarvan is so raif nie. So dit was my ouers, maar hulle het vir my een ding gegee en dit was hulle het my kerk toe gevat. Elke Sondag was ek by die kerk en by die Sondagskool. En elke Woensdag was ek by die kinderkraans. En daar het ek geleer van die God van die Kinderbybel en van mense met wie Jesus gepraat het en met wie hy ja, die wonderwerke wat hy gedoen het. Ek was gestuur na kerkkampe toe en ek onthou in graad 2 toe die Here toe het ek my hart vir die Here gegee. Ek het van die kamp af teruggekom en ek het vir my ma gesê, ek het my hart vir die Here gegee. En toe 5 jaar later, toe sit ek op 'n skool vir wisselingskamp en toe gee ek weer my hart vir die Here. En elke jaar omtrent daarna, as ons op 'n kamp gaan, dan daar by Kruisrivier, dit was 'n Kruisrivier kamp terrein, is daar en dan die jeugpastoor dan sal hy nou sê, ehm jy weet, dan nooi jy jou nou uit, wil jy jou hart vir die Here gee. En dan gee ek my hart vir die Here. En ek was sekretaresse gewees van die SKJA. Daai tyd dit was soos die jeugbediening by die kerk. Ek was ek was dit. Ek het Bybel gelees, hoofsaaklik ter voorbereiding van die sonnaarskoolklas. En ek onthou ek het op 'n stadium deur 'n stint gegaan ook waar ek psalms gelees het, want almal het gesê psalms is hy's so feel good boek. Jy voel altyd lekker as jy psalms gelees het. En psalms was vir my 'n bietjie complicated want ek kon nie verstaan. Dawid begin as 'n reël, dan het dit vir my heeltyd gevoel hy begin altyd hierdie psalm met hy sukkel en hy kry swaar en het emosionele en fisiese pyn partykeer en hy's besig om heeltyd te vlug vir iets en hy's bang vir sy lewe wat hy gaan verloor en dan so dit het my ondergekry is dat nie net hy begin so en dan as dit amper asof die volgende vers dan gaan hy oor en dan verheerlik hy die Here. En ek kon nie daai verstaan nie, want hoe gaan jy dan nou van daai plek na onmiddellike net verheerliking van die Here? So dit vir my bietjie gevoel Dawid het dalk 'n skrif los of daar's fout in my Bybel. Iewers is daar verse missing.
did not get it. Maar na matriek, toe gaan ek universiteit toe en ek gaan leef toe soos wat 'n mens van enige student sal verwag wat nie die Here ken seker nie, maar wat die wêreld en vryheid aan sy voete het. So ek doen die regte ding, ons is redelik beskaaf. Die koshuis het 'n kerk naby, so Sondag dan gaan die koshuis en ons gaan kerk toe op 'n Sondag. En dan was daar ook worship aande op 'n Woensdag, wat fantasties was want daar was 'n verskriklike hart ou wat die gitaar gespeel het. So ons dit gelap en toe het ons later nie meer elke week gegaan nie. Ons was so een keer in 'n maand gaan, want jy moet darm by die kerk uitkom. Later was dit so een keer in 2 maande en later so een keer in 3 maande, maar ons het nie ophou om jy weet, Christelik te wees nie. En dan het ons ook wat baie belangrik was, is ons moes as ons dan nou gegaan het, dan moes dit op 'n Sondag aand gewees het, want Sondagoggende is na Saterdag aande en Saterdag aande is rof. So ons moes daai mooi beplan. En dan het ek maar in my Saterdag aande het ek meeste van die tyd my man aan my sy gehad. Hy was toe my boyfriend of eintlik maar my beste vriend. En ons het mekaar so 5 maande geken, toe weet ons gaan verseker trou. Ons was amper nou 'n match made in heaven. Ons was soulmates van die begin af. Baie lief vir hom. En hy was ook my anker gewees. Hy het van die begin af, hy was die een wat my hand vasgehou het toe ek my biologiese ma, of eintlik my biologiese oupa, die eerste keer bel. En hy was daar gewees toe my oupa nou vir my sê nee maar, ek moet kom kuier. Hy sal my graag wil sien. Maar hy sê toe ook nou vir my ma sit in Amerika en sy wil my nie sien nie. So Andrei was daar. En toe ons nou by my oupa is en my oupa sê vir my, hy dink ek is dalk in die hospitaal omgeruil want ek lyk nie, ek het rooi hare. Toe was Andrei daar. En hy was daar, Heidi was die een wat die telefoon opgetel het toe my biologiese tannie eendag my nommer in die hande kry. En sê maar hulle het my op 'n foto gesien by daai verskriklike dag wat my oupa vir my sê ek's in die hospitaal opgeruil. En hulle sal my graag wil ontmoet. So hy was daar toe ek al my familie ontmoet. Nie net aan my biologiese ma se kant nie, maar ook aan my biologiese pa se kant. Want die twee families was eintlik familievriende gewees vir jare. So hy was ook daar toe ek eendag in 'n fetusposisie moes opkrul want my biologiese ma het my toe ontmoet en my baie wreed verwerp die dag. So deur dit en hy was ook daar en elke dag tussenin toe ek bemoedig en my getroos. Toe ek tot die herstel met my biologiese ma gebeur het. So in elke opsig was Andrei my beste maatjie. Hy was die beste koudwaaier op aarde die dag toe ek kraam. Hy het 'n papierbord gehad. En dit as ek kraam en ek het besluit om nie die epiduraal te vat nie, baie stupid, het hy my koud gewaai. Het hy my koud gewaai met daai waaier. So hy was die beste koudwaaier. Hy was 'n ongelooflike raakvatter bottermaker. Hy kon bottels maak soos niemand nie. Hy kon doeke omruil soos niemand nie. He was really on it. En toe ek nou 2 kinders het en hulle is so jare en 9 maande uitmekaar uit. Toe ek hulle het, was hy ook 'n ongelooflike goeie babysitter reëler. Dit was sy maale en ons kon hulle gaan aflaai daar enige tyd van die dag of nag. En toe kom hy tot bekering. En ek verstaan glad nie wat met hom aangaan nie. Hy rook nie, hy drink nie. Die kerkraad wil hom ouderling maak, want hy gaan toe nou elke Sondag kerk toe en hy lig sy hande in die lug as hy worship. En hy woon die een na die ander Bybelstudiegroep by, partykeer sommer 2 keer op 'n dag. En ek sien, hy wil hê ek moet ook verander. En dit is net nie wie ek is nie. Ek hou van my lewe. Ek hou van die laatnagkuiers. Ek hou van shots tequilas. Ek hou van breezers, champers, rooiwyn. Ek hou van al daai goedjies in oordaad.
wanneer ons by ons vriende is. Ek hou van rook. En ek sien nie dat daar enigiets fout is met my lewe nie, want ek's 'n goeie mens. Ek gaan werk elke dag. Ek is berade daai tyd by 'n hoërskool. Ek doen goeie werk. Ek sien hoe kinders se lewens verander. Ek is 'n goeie ma. My kinders is in roetine. Hulle is goed opgevoed. Hulle het 9 maande begin loop nadat hulle gekruip het, so hulle het regtig nie eers 'n ontwikkelingsfase geskiep nie. Hulle het vinnig begin praat. Hulle het nooit 'n tantrum en ek regtig julle nooit 'n tantrum in 'n winkel gegooi nie. Verstaan? So daar was in my oë nie fout met enigiets in my lewe nie. En definitief vir my geen rede om te verander nie. Maar in hierdie tyd het ek nuwe uitdagings begin soek. So ek het my werk toe gelos. Ek het 'n beradingspraktyk begin. Maar die beradingspraktyk het baie gesukkel om op die been te kom en ek het op daai stadium maar eintlik toe nou baie tyd op my hande. En vir die heel eerste keer begin ek daaraan dink om 'n boek te skryf. En ek maak 'n Word dokument oop en ek gaan sit so vir die Word dokument en ek dink so by myself nou maar as ek dan nou 'n boek sou skryf, waaroor sal ek skryf? En ek beleef daai dag die Here sê vir my jy het 'n storie met 'n rede, skryf dit. En toe begin ek skryf aan Dis my geheim. En 5 bladsye in en dis my geheim toe besef ek as ek het nie genoeg van 'n storie om 'n hele boek mee vol te maak nie. En dis ook nie die volledige storie nie, want die volledige storie van my storie is ook my biologiese ouers se storie. Dis ook die 14-jarige meisie wat verlief raak op 'n 17-jarige ou. Dis ook daai bittervrug wat sy moes sluk toe sy 'n kind moet weggee as gevolg van daai verhouding. Maar dis ook die storie van my aanneem ouers. Wat 'n jong vrou ginekoloog toe gaan, net voor sy trou, met altyd 'n droom van 3 kinders hê. En die ginekoloog vir haar sê maar sy het net 'n halwe eierstok. Kinders gaan nie is nie deel van haar prentjie nie. So ek begin skryf want dis my geheim en my man dink ek het 'n middeljarige krisis op 30 want hy weet en ek weet ek kan nie eintlik skryf nie want my opstelpunte het my altyd my punte afgebring. Maar vir die Here is alles moontlik. En soos hy dit nou wil hê, toe aanvaar die uitgewers toe nou die boek. So kort daarna, toe bring die Here my in 'n gesprek met 'n oud kollega en sy vertel toe vir my van haar pa wat alkoholist was en dit sy nou groot geword het in hierdie huis. En hoe sy en haar sussie weggekruip het in die bad, as hulle pa te veel gedrink het en hulle bang geraak het. En daar het die saadjie eintlik toe geplant, toe is die saadjie geplant vir my met toe Elvis ophou sing. Wat nie net gaan oor 'n kind wat groot word in 'n huis van 'n alkoholist nie, maar ook gaan oor hoe daai grootword jare ook by jou ego lank daarna wanneer jy alself 'n ma is in jou ouerskap en die besluite wat jy neem. So toe begin ek, toe skryf ek daai boek en ja, ek het nie eintlik toe ek begin het met daai boek besef maar dit is ek het eintlik daarvan ook in my ouerhuis gehad en dit is asof ek nie daai som heeltemal gemaak het nie. En ek dink eers self toe ek na daai boek geskryf het, kon ek sekere goed deurskryf en uitskryf en genesing kry en dit. En een van die goed wat vir my baie moeilik was, net 'n vinnige spoiler alert, teen daai tyd het ek nou al die Here ontmoet, toe ek hom skryf. En een van my grootste uitdagings was, dat ek met hierdie angry drunk skryf, daai karakter skryf. Maar hy kan nie vloek nie, want dit eer nie die Here nie. So ek was vir die Here met hoe skryf ek so 'n karakter sonder dat hy ooit 'n vuil woord gebruik.
En die Here het dit gedoen en nie net het die Here dit gedoen nie, daai boek is toe genomineer vir 'n ATKV woordfeertjie ook. En ek kon agter in Jesus die eer gee vir die boek. So die Here doen regtig net wat hy wil, wanneer hy wil. As dit sy wil is, dan sal dit so gebeur. Ehm en ek kon daai tyd besef vir die eerste keer regtig, dit is daar wat Dawid sê, U maak my hande U leer my hande om te veg en U maak my vingers vaardig om oorlog te voer. Ek kon dit beleef, want dit was nie ek nie. Dis hy. Dis hoe hy werk deur 'n mens as hy wil. As jy bereid is om 'n instrument vir hom te wees. So ek is nie soos ander skrywers nie. Ander skrywers loop met hulle koppe vol stories. Hulle daai stories kan nie wag om uit te kom nie. Ek in elke boek wat ek skryf, glo ek dis my laaste boek. En dan op een of ander manier gebeur dit so, dat wanneer die uitgewer sê goed, hulle gaan nou 'n boek uitgee, dan kom die Here en hy kom gee vir my 'n nuwe storie. En die volgende nuwe storie was toe nou gister is verby. En hy het eintlik my beste vriendin gebruik. Um op daai stadium, haar skoonsister is gediagnoseer met borskanker. Sy was 32 jaar oud. En hoe meer ek luister, elke Vrydag dan hoor ek nou nog 'n gedeelte van haar skoonsussie se pad met borskanker en ek besef toe net maar ek weet niks van borskanker af nie en die idees wat ek van borskanker gehad het was totaal van die pad af. So toe het ek vir haar gevra kan ek met haar praat, kan sy haar storie met my deel. En sy is prokureur, so sy het vir my baie kronologies elke detail gegee, het met my weke gevat. En toe is die karakter van haar gebore, haar borskankerpad, maar ek het vinnig ook besef dat 'n 'n vrou wat borskanker het, is baie dikwels deel van 'n gesin en sy het 'n man baie keer. En die man loop 'n geweldige pad saam met haar. Maar hy's nie siek nie. Maar dit beteken nie dit raak hom in elke faset van sy lewe ook nie. So dit was vir my belangrik dat sy storie ook vertel. En net toe ek dink maar nou het ek twee hoofkarakters, toe besef ek nee, daar's 'n derde karakter ook. En dis die geneesheer, dis die onkoloog. En 'n onkoloog het 'n geweldige 'n belangrike rol, maar hulle is ook net mens. In hierdie geval die onkoloog, 'n vrou, en haar lewe val uitmekaar uit want haar kind is verslaaf aan dwelms. So aan die een kant genees sy en het sy hierdie kennis en aan die ander kant is sy totaal weerloos en kan sy net ja, is dit nie in haar hande om haar kind te red nie. Um, ja, so iets wat vir my kosbaar was rondom die skryfpad is elke keer wanneer ek op daar met book launches dan kom ek in 'n situasie waar ek met mense praat wat vir die eerste keer met my praat oor dit waaroor die boek gaan. So het ek vrouens gehad, nou dis my geheim wat vir my kom sê het, ek het ook 'n kind gegee vir aanneming. En 'n ander vrou wat vir my gesê het sy of 'n man actually wat vir my sê maar sy vrou het ook borskanker gehad en in daai oomblik kon ek hom in die oë kyk en sê ek het nie self ek is nie self 'n man nie, maar ek verstaan bietjie waardeur jy gaan as gevolg van dit wat ek in die boek kon, die karakter in die boek. En dan het ek 'n vrou gehad, sy was in haar 60's wat met toe Elvis op hy sing na my toe gekom het en vir my gesê het my pa se Elvis was Tchaikovsky en ek het dit nog nooit vir enigiemand gesê nie. En daai dag het ek besef, dis as die Here 'n play is, dan bring hy goed aan die lig. Daar is nie tyd en plek by hom vir duisternis en vir wegkruipstories en so nie. Hy wil dinge aan die lig bring. Hy wil hê mense moet kan praat en kan sê hierdie is my background. Hierdie het met my gebeur. Um en wanneer jy dit doen, dan in dit kom daar genesing daarmee saam. En want hy is waarheid. En ja, ek kan net in dit daai kosbaarheid sien van hoe hy genesing bring daarmee saam. So
almal vra vir jou wanneer jy aan 'n boek werk, dan vra hulle vir jou so waaroor gaan die volgende storie of waaraan werk jy? Wat is die storie? En teen daai tyd toe weet mense al as ek iets skryf, dan skryf ek gewoonlik tematies. En maar die moeilikste vraag om te antwoord was die boek Stille Waters toe ek aan hom gewerk het, want elke keer as ek mense vertel dan het hulle so 'n vae uitdrukking gekry in hulle oë en dan kan ek amper hoor hoe hulle dink, maar wie gaan 'n fiksieboek wil lees oor tiener depressie en selfdood? En dan dink ek by myself nee, julle is heeltemal reg, ek is totaal laf. Ehm want seker niemand nie. Maar ek het ook geweet dat toe ek graad 11 was, standaard 9, toe is daar 'n ou in my wiskundeklas, op wie ek so bietjie of nie so bietjie nie, dalk bietjie meer verlief was. Sy naam is Gerry. Gerry was in my wiskundeklas, hy het langs my gesit, um, in my wiskundeklas en een middag toe lê hy so op sy arms en hy draai so na my toe en hy sê vir my, "Is jy okay?" En ek sê vir hom, "Ja, Gerry," en my hart klop want Gerry vra my 'n vraag. En en daar gaan Gerry. En 'n paar weke, ag 'n paar uur later toe kom vertel my vriendin vir my hy het homself geskiet. En ek het myself so baie keer verwyd oor hoekom het ek hom nie maar ook gevra, is jy okay nie? Want miskien was dit wat hy wou hê. En ja, ek het maar die Here kon vir my genesing gee, want met Stille Waters kon ek Gerry se storie vertel. Nie sy eie persoonlike storie nie, maar iemand wat deur dit gaan, waardeur Gerry gegaan het. En want dit is iets wat 'n mens bybly. Op 3 November elke jaar, dan onthou ek vir Gerry, want dit was die dag wat hy my gevra het of ek okay is. En met die skryf daarvan kon ek sien dis 'n siekte. Ek kon sien daar's hulp en ek kon sien daar's hoop. En een van die grootste terugvoerings wat ek kon kry wat seker my kosbaarste was en wat die Here 'n genesing kon werk. Was die dag toe my vriendin, 'n skoolvriendin van my bel uit in Mpumalanga en my vertel, haar dogter se vriendin het haar die vorige aand in trane gebel en sy het my boek gelees. En haar woorde was, ek weet nou wat met my aangaan. En sy kon daai volgende dag gaan en sy kon vir haar ma sê en haar ma kon haar vat vir hulp. En sy kon nie hulp kry. Sy het nou al hoe neersgraad. En dit gaan met haar goed. So ja, ek kan maar net sê dat dit wat ek gelees het, dit waarop die Here my gevat het in elke stapie op elke journey was maar net hoe die Here 'n gewone mens kon vat, en dinge kon doen soos hy wil. Maar voor die eerste boek gepubliseer was, moes die Here my eers van myself red. So want ek glo toe mos nou daai tyd ek is perfek, ek is 'n goeie mens en daar is eintlik niks fout met my nie. Al raak die wig tussen my en my man toe nou op daai stadium baie groter want hoe nader hy aan die Here kom, hoe meer rebelleer ek. So ek wil net 'n bietjie konteks gee oor my man. Hy was soos ek, ehm ons het die kerk toe gegaan en alles. Maar hy het 'n geweldige vuil mond gehad, iets wat ek darm nou nie gehad het nie, want ek was mos perfek. So hy het net 'n F woord was sy gunsteling en as 'n sin dit hom toegelaat het, dan sou hy hom ten minste 3 keer in daai sin wou gebruik. Maar toe ontmoet hy iemand op 30 by sy werk wat met hom oor die Here praat. En hy kom baie vinnig agter maar hy sukkel eintlik om met hierdie man intelligent te praat oor die Here en oor die Bybel want hierdie man ken die Bybel.
En hy vermoed ook dat die Here wat hierdie man dien, is nie heeltemal dieselfde Here wat hy dien nie. So om toe nou sy saak oordentlik te kan staaf en beter argumente te kan voer, want hulle albei is in die regsbedryf, het hy vir hom the number one study Bible by Kombuka gaan koop. En hy het hierdie boek begin lees, hy het begin by Genesis en hy het op 'n punt agtergekom. Hy het 'n maand laas gevloek. En toe hy dit besef, toe besef hy maar iets het met hom gebeur. En hy gaan op sy knieë en daar's 'n begeerte in sy hart om vir die Here te sê Vader. En hy kan nie sy mond oopmaak nie. En vir 7 dae en dit voel asof die hele vertrek net vol raak van die Heilige Gees. En vir 7 dae gebeur dieselfde. En op dag 7 toe kon hy sê Vader asof dit sy eie pa is. En dis hoe die Here met hom gewerk het. En terwyl hierdie goed met hom gebeur, want daai dag het die Here in daai tyd hom heeltemal omgedoop. So alles wat vir hom belangrik was, mag en geld en status was toe weg. En niks rugby games is nie meer belangrik nie. Verjaardagvieringe was nie vir hom meer 'n ding nie. So hy wou net die Here dien. Hy wou net doen wat die Here wil doen. En ek aan die ander kant is net gepla oor ons vriende wat ons gaan verloor. Want mense wil nie meer by ons kom kuier nie, want al wat hy doen is hy nooi hulle selgroepe toe, in kerke toe en na sy doop toe en ek weet nie wat om te doen om dit te stop nie. So die duiwel raak baie lustig met my toe. En hy begin vir my al hoe meer vertel dat Andre is nie lief vir my nie. Hy begin my vertel ek is definitief beter af as ek hom los. En hy vertel ook vir my dat Andre gaan baie beter af wees as hy vir hom 'n heilige vroutjie gaan kry. Want ek is dit nie. En so een aand by Calcatchas, toe ons gaan uit eet, ek en hy sit so 1 keer 'n maand, die tweede van elke maand, dan gaan eet ons iets. As ons arm is, dan doen ons dit by die huis. As ons 'n geldjie het, dan gaan ons na 'n restaurant toe. Maar vandat ons getroud is, doen ons dit elke maand. So ons sit die aand by Calcatchas en toe sê ek maar vir hom, ek dink ons moet maar skei. Want dit is net beter vir almal. En toe sê hy vir my, daar is geen manier nie. Wat wil jy bestel om te eet? En toe praat ons nie verder daaroor nie. En maar daai aand, toe is dit asof hy vir hom 'n blinkvosperd gaan kry het. En hy vir hom 'n ridder outfit aangeskaf het. En hy het vir my begin veg. En die manier hoe hy dit gedoen het, was hy het net eintlik hy het al sy selgroepe gelos en hy het ophou met my praat oor die Here. Hy het elke aand vroeg huis toe gekom en dit was dit. En ek kon die opofferinge wat hy gemaak het nie miskyk nie. So as gevolg van sy opofferinge wat hy teenoor vir my maak, het ek toe nou maar gevoel maar okay, maar dan moet ek dalk nou net 'n bietjie Bybel lees. Gaan net begin. 'n Bietjie Bybel lees. Maar ek doen dit skelm, want as hy gaan weet ek lees Bybel, dan gaan hy dink dit is hy. Intussen, behind the scenes, het hy vir hom 2 manne van die Here gekry en vir hulle gesê sy huwelik is in die moeilikheid en hulle moet saam met hom bid. So vir 40 dae lank het hulle elke dag 5:00 die oggend opgestaan om vir my redding te bid. En ek het min wetende, maar blykbaar baie opsigtelik
hier op dag 33 gedraai en kon hy duidelik sien, okay, ek raak sag vir die Here. Ehm, ek weet nie die detail daarvan nie, julle sal hom moet vra, maar ja. Maar dit was net my draai. Die Here moes ander goed ook doen. Hy moes al die stof uit my uithaal. So, hy het vir my toe nou laat skelm Bybel lees wat lieflik was. Ehm alhoewel dit nogal tens is want Andre was baie keer by die huis ook daai tyd. So om skelm te lees met 'n man wat enige tyd kan inkom in jou kamer is complicated. Maar ja, so die Here het dit gedoen, maar hy het ook moes hy ons geld vat, alles. Ons het baie keer net genoeg gehad om petrol in te gooi. Ons selfone was afgesny. Ons huis was soveel maande agterstallig, dis nie eers snaaks nie. As ek terugkyk, kan het ons nooit honger gaan slaap nie en het ons altyd 'n dak oor ons kop gehad. Ehm die Here het gesorg. Hy moes al my vriende wegvat. Dit was vir my baie bitter pil om te sluk. Ehm Maar voor hy dit nie gedoen het nie, kon ek nie op 'n plek kom waar ek ten volle afhanklik was van hom nie. Want eers toe kon hy met my begin werk. So hy het ons gelei na 'n gemeente toe waar 90-95% van die gemeente wedergebore kinders van die Here was. So en in plaas van die vriende het hy vir my 'n familie gegee. En daai familie het my geleer om die Here se aangesig te soek in die woord. As ek Bybel lees, om nie te lees vir feel good verse nie, dit wat ek nou gaan laat lekker voel oor die Here nie. Maar hulle het my geleer om Bybel te lees om die Here te soek. Want die Bybel sê mos om die Here te ken is die ewige lewe. So ja, en daar het ek besef in daai tyd, ek sit my hele lewe lank in 'n kerk. Ek het my hart menigmale vir die Here gegee. Ehm maar om jou hart vir die Here te gee, as dit nie jou hele lewe insluit nie, as jy nie jou hele lewe vir hom gee nie, as dit nie gepaard gaan daarmee dat jy moet sterf vir jouself, vir al jou begeertes en vir die koninkryke wat jy vir jouself opbou nie, dan kan wedergeboortenis nie plaasvind nie. En Nikodemus het gesê, as jy nie weer gebore word nie, kan jy nie die koninkryk van God sien nie. En daai tyd het ek die Here probeer dien, maar ek het terselfdertyd ook probeer om my eie lewe te lei. En die Here werk nie so nie. Want dit is of ek of dis hy wat op die troon sit. Um en dit was 'n strategie wat hy vir ons elkeen ingewerk het, is dat om weer gebore te word is ons tweede kans. Maar hy is 'n gentleman. Hy gaan jou nie forceer daarin nie. Hy gaan jou nie in die kop slaan daarmee nie. Um hy hy gee jou die kans om 'n besluit te neem. So 'n jaar nadat ek tot bekering gekom het, toe lees ek die woorde raak in Johannes 3 vers 19 wat sê dit is die oordeel. Die lig het in die wêreld gekom en die mense het die duisternis liewer gehaat as die lig. En toe ek daai vers lees, dit tref dit my teen die kop. Dit is wie ek was. Toe my man tot bekering gekom het hy die lig in ons huis ingebring. En ek het op daai stadium die duisternis liewer gehad as die lig. En ek kon die lig nie stand nie. Ek het dit hand in tand beklei. Dit was die fight. Dit was die gewig. Dit is wat daar uitgespeel het. Maar ek moes iewers op 'n punt kom waar ek die Here vertrou. En die Here het my nie gelos nie. Want hy is groter as ek wat fight teen hom. Hy het 'n lang plan gehad. Hy het gevat wat vir my belangrik was. Hy moes dit wegvat. En sy doel daarmee was dat ek hom kan sien, waarlik kan sien. En dat ek ook op 'n plek kan kom soos Dawid, wat selfs al gaan dinge rof, selfs al huil ek, dat ek hom kan ken as 'n sterke God, 'n ewige raadsman en 'n ewige Vader, en 'n vredevors. So hierdie lieflike gebeurtenis wat toe met my gebeur het, my tweede kans wat ek gekry het,
het toe 'n jaar terug toe ek weer voor 'n Word dokument sit, 'n leë Word dokument sit, en weer voor die Here is oor wat om te skryf. Toe beleef ek weer die woorde. Jy het 'n storie met 'n rede, skryf dit. En ja, genadiglik het die Here met my aangehou. Hierdie mens, hierdie gewone mens, hierdie verlore skaap. Want ek was nie net 'n verlore skaap nie, ek was eintlik 'n skaap in wolfsklere. En die Here het nodig gehad om vir my 'n nuwe skepsel te maak. Maar hy het die 99 skape gelos en hy het gekom om my te kom kry. En terwyl ek lê en spartel in my eie bloed en dink ek is heeltemal okay. So ek wil julle vanoggend uitnooi, die nuwe boek van my, Liewer is lig, bestaan uit 4 karakters. Daar's 2 hoofkarakters, 2 mense waarmee ek dink elkeen op hierdie aarde kan identifiseer. Jy gaan of met die een of met die ander een identifiseer. Wat jy geloofspad aanbetref. En ja, dit as jy hom lees, dat jy sal oop en eerlik wees vir die Here met watter kant, waar val jy? En dat die Here toelaat om met jou te werk. Ander karakter is die Here. Die absolute meester strateeg, die alleenwyse God. En die ander karakter is die duiwel wat hom voordoen as 'n engel van die lig. En net soos in die boek, is dit so in die regte lewe ook. Die Here en die duiwel is aan die werk. Beide soek ons siele en beide soek die troonposisie. Maar die keuse is ons sin. So die vraag wat ek net vandag wil los is, wil ons die tweede kans wat die Here vir ons bied, wil ons dit aangryp? So baie dankie. Dankie dat ek hier is. Mag die Here julle rig en seën en lei. Elke woord wat ons vandag gesing het was vir my so kosbaar. All my life you have been faithful. All my life you've been so good. En veral het dit die tye ingesluit wat hy die goed wat vir my belangrik was weggevat het, sodat ek hom kon sien. So dankie julle. Lekker.